Een van die grootste vrese wat klein diensgebaseerde besighede terughou, is die een: wat as mense my misverstaan? Daai vrees is werklik, want as jy iets deel, voel dit asof jy jou blootstel vir oordeel en dan is dit net makliker, ja, om niks te sê nie. Maar hier is die deel wat ons nie altyd besef. Ons voel so omdat ons almal probeer help. En as jy met almal praat, voel dit gevaarlik om enige iets te sê, want iemand kan altyd iets anders hoor as wat jy bedoel het. Daarom sê ek jou vandag, jy het nie 'n bemarkingsprobleem nie. Jy het 'n moedprobleem wat regkom sodra jy met die regte mense praat. Die oplossing: hou fokus op wie jou dalk gaan misverstaan en begin fokus op die wat jy wel help. Wanneer jy presies weet met wie jy praat, kry jy die moed om aan te hou beweeg. Al voel jy die bang. En daai beweging, dit is wat jou inhoud laat werk. Mense begin reageer, gesprekke begin, leads stroom in. Op slimbemarking.co.za kry jy 'n gids wat jou help om pas te skryf wat mense laat stop, lees en reageer.